Aan wie bestem was om hierdie geheime brief op hierdie geheime plek te ontdek. Onder die huis op toringhoogte kom daar 3 energievelde bymekaar wat elk met heelwat variasie 'n eie soortige effek op die brein blyk te hê. Hoewel ek nog glad nie afdoende antwoorde het nie, blyk die eienskappe basies soos volg te wees. Die een neem 'n mens op reis na verskillende tye in die geskiedenis. Die tweede neem 'n mens na 'n parallelle werklikheid of onwerklikheid, gewoonlik met die doel om 'n vraag in 'n mens se binneste te beantwoord. Die derde so 'n poort is nog grootliks 'n raaisel en blyk geen vaste patrone streng te volg nie. Dit blyk tog te doen te hê daarmee om 'n huidige situasie te bekyk met die kennis, insig en wysheid van 'n ouer weergaaf van 'n mens self. Nog heel wat navorsing moet hieroor gedoen word.